Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek weet nie van jou nie, maar 'n middel soos lig is iets wat ons nogal baie vanselfsprekend aanvaar. Tot ons hierdie dag dit nie meer het nie. Dink maar vir 'n oomblik net daar by die huis as die krag aan is en die ligte brand en dit gaan alles goed en wel. Ons dink nie vir 'n oomblik as ons die skakelaar aansit en daar's lig nie. Ja, die waarde van lig. Nou dink ek sommer so aan metafore wat die woord van die Here vir ons beskryf. Ja, in Psalm 119 word die woord van die Here dan ook beskryf as 'n lamp vir my voete, 'n lig op my pad. Ja, mag dit so wees. Ek maak my Bybel oop. Ek lees Psalm 119 vers 105. U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig op my pad. 'n Lig wat ons nie so vanselfsprekend behoort te aanvaar nie. Maar ook die waarde wat ons het as ons met hierdie lig mag besig wees en die lig op ons pad sou skyn. Mag ons hierdie jaar moeite maak om regtig onsself in te oefen om met die woord van die Here besig te wees. Ja, mag jy dalk sê ons as gesin gaan besluit of het besluit of wil dalk daar oorweeg om betrokke te raak by ons plaaslike gemeente, by 'n Bybelstudiegroep, 'n omgeegroep. Of ons as huisgesin het dalk besluit om binne in die huis moeite te maak om regtig met die woord van die Here besig te wees. Ek onderneem dalk om hierdie jaar meer gereeld eredienste by te woon, daar waar die geloofsgemeenskap bymekaar is en met die woord van die Here mag besig wees. Ja, die lig op ons pad. Mag die woord van die Here die lig op jou pad wees in hierdie jaar wat voorlê. Vir jou en vir jou gesin. Mag jy daarmee besig wees. Mag jy verryk word en mag die lig skyn soos wat jy beweeg. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie vir die voorreg wat ek mag hê om met u woord te kan besig wees. Daaroor te mag praat, daaroor te mag dink, daaroor saam met 'n geloofsgemeenskap te deel. Dankie vir die voorreg wat ek mag hê om in 'n erediens te kan wees, 'n Bybelstudiegroep, 'n omgeegroep en selfs in my persoonlike stilte tyd met u woord besig te mag wees. Here, mag u woord altyd vir my die lig wees op my pad. 'n Lig wat ek nie so vanselfsprekend aanvaar nie, maar geweldig baie waardeer. Here, dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Mag jy sommer moeite doen vandag. Gaan soek daardie ou Bybel wat vir jou baie beteken en sentimentele waarde het. Ek dink sommer aan myself. Ek het so 'n klein Bybeltjie wat daar uit my hoërskool daar kom, wat al hy val al so uitmekaar uit, maar ek is hom geweldig lief, want die Bybeltjie was vir baie lank die lig op my pad. Mag jy jou Bybeltjie gaan soek, mag jy met die woord van die Here besig wees, mag julle dit met mekaar deel en mag dit jou verryk. Mooi bly.